Goedemorgen, welkom in Parel, die prachtige Parelvallei. Vir die grootste interskole in wêreldrugby, dis in Parel Gymnasium en Parel Hoër Jongensskool. In die voet van Parelberg sit hulle bank vas. So sardientjies ingeryg kom van heinde en ver, die alma mater, om hulle te ondersteun. Pragtige dag na reën vroeër die week in die Parel. Die winterson skyn wat lekker bak. En die mense wat sit in afwagting om hierdie twee spanne te verwelkom. Die 100ste jaar wat hulle amptelik te mekaar speel. Vir die brekregte van die Parel. Samai Albert van der Linde, Tokka, welkom in die Parel. Ja, het is een wonderlijke middag, 20 graden wat een voorspel. Natuurlijk, die traditie wat voortleef. Jij wat jaren hier bij Parel, natuurlijk in Parel Gymnasium was, die Moses het doorgeloop, die mannen wat van weiden ver gemaakt, die met alles zelfs de 40 jaar geïn het, hier zo vandaag. En natuurlijk, daar zie je John de Villiers, een man, pa, achter Tian Straas, so, lekker om te zien, paar mensen wat hierbij gaan bijwonen en een groot opgewondenheid. Hier is in die Parel. Natuurlijk hier is gespannen van Hoër Jongensskool en Parel Gymnasium wat nou voorgestel word aan die onderskeie hoofde en aan die skare. Hier is meneer Buitman van Parel Gymnasium wat aan die Hoër Jongensskool se eerste span voorgestel word vir hierdie stryd wat voorlê. Die nummer 1 skool op die ranglys in Suid-Afrika op hierdie stadium, Hoër Jongensskool, Parel Gymnasium lê derde. So nie net speel hulle vir hierdie groot eer die wenners vir die volgende jaar te wees van ander skole, maar ook heel moontlik op die eerste plek op die skole ranglys van Suid-Afrika. Steeds voor die jongens skool, dat hulle stemme dik maak, natuurlijk deel van die traditie al vir jare. Die sing-songs wat aangaan die hele dag om hulle alma mater op die veld aan te spoor. Ja, nou meneer Derek Swart natuurlijk hoof van Hoër Jongensskool Parel. Sam meneer Buitman. Groot traditie. Die spelers leef vir hierdie inderskool. Koop as jy net bietjie by die mense by die huis kan verduidelik, hoe groot is dit vir die jong seun op skool om in hierdie inderskool te speel? Ok, hy is ongelooflike traditie in die gang. Parel Gymnasium 157 jaar, Hoër Jongensskool 147. Natuurlijk Parel Gymnasium, die plek waar Afrikaans gebore is, amptelik. En dit is die wedstrijd wat vir albei hierdie skole die belangrikste is van die jaar. Sonder enige twyfel. Dis waarvoor hulle speel, dis wat elke ouetjie wat by hierdie twee skole homself inskryf, wil deel uitmaak hiervan. Natuurlik, mense sê hulle verwag meer as 25,000 mense vandag. Dis reusagtig, grootste in die wêreld. Ja, dis massiewe ondersteuning. Daar is die leerlinge van Hoër Skool Gymnasium natuurlik. Gymnasium, 'n gemengde skool, seuns en dogters, Hoër Jongensskool net seuns. Kom ons kyk na die spanne soos hulle mekaar vandag gaan ander. Die span van Hoër Jongensskool, Wekes Groenewald, De Jong en Kreer is 'n bil voor hy. De Villiers en Morat albei vir die WP skolespan in die Kruinweg gespeel. En dan Van Wyk van Skalkwyk en Nkosane ook 'n agste man vir die WP Kruinweg en die SA Akademie span. Tuin Lombard, Johannes Legrand, die res van die agtlyn. Die is Hoër Jongens, ag, Parel Gymnasium, althans Haman Groblaar en Tian Groblaar vir die WP gespeel. Die kaptein Ernst van Rijn is aan skolesvlok van As, maar hy is Visser, die flank wat hier speel is uit. Dit is een groot terugslag en die achterlijn wat baie spoed in. Hier is baie min te kies tussen die twee spanne en die feit dat interskole die traditie elke jaar die speelveld gelijk. Van AES. Hulle is reg. En nou Parel Gymnasium. Dit is wat lekker hoendervleis gee oomblikke hier in die Parel. En nou by die huis kan jy lekker luister. Parel van die Parel stad,
Gymnasium en dan die eerste span natuurlijk wat hulle eie kreet het traditioneel van Parel Gymnasium. Die tafel is gedekt voor een bulstrijd wat voor hy. Jacobus, ik denk die verlies van Johan Visser. Die maand heel die bal. Baie stil bij die breekpunten van Gymnasium gaan een groot verlies wees. Maar daar sien is interessant, Parel Gymnasium wat hulle eie kreet gaan doen. Ja, dat is veelkleurig zo'n dag. Groot moeite, groot opbouw. En het verleen aan die traditie. Lekker zonskijn in die prachtig, een van die mooiste valleien in die wereld. Dat is die man met die vlekje, Frans-Jan Pretorius. Hij gaat die zaken hanteer. Groot druk op hom ook. Baie groot druk op hom van die ouwers. Ik denk hij besef hoe groot hierdie wedstrijd vir hom is. Ik is een van zijn grootstes. Natuurlijk. Gymnasium waar die afgelopen 5 jaar iedereen gewen het in een rij. So die druk is op Oor Jongenskool. Alhoewel Oor Jongenskool die gunsteling van jaar is in die wedstrijd. En het heel wat meer spelers wat deel uitgemaak het van die Kruinweegspan zowel als die SH Skolespan. Maar as ek vroeger gesê het uit eie ondervinding en die geskiedenis bewys Tokka, die is die gunsteling op hierdie dag nie. 100% reg Kuifs is 50-50. Die seens geleef vir hierdie dag. Maak die saak of die Kruinweeg gespeel, wat die gespeel het nie, maar hierdie Interskole dag, 1 Augustus 2015. Wie gaan die bragging rights hê na hierdie wedstrijd? Die manne het hierdie hele week min geslaap, senuweeslik knaag. En die dag het aangebreek en liewe Vader het vir ons 'n pragtige dag gegee na 'n moeilike week van baie koud en baie reën. So, pragtige dag in die Parel. Hoor jongens, skool wat gaan afskop. Loskakel van Seil wat recht maak. Hy gaan die spel aan die gang kry. Sy bal wat lekker hoog hang, Jorongen skoot onder hem en kom baie goed in mekaar gemaakt. Pak voorspelers wat voor toe beer. Goeie werk deur de Villiers. Nou die hoge skop deur Jorongen skoot, baie goed gevat, goed gelees. Deur die veel van Gymnasium Talwitzer, althans Abrams. Gymnasium, hulle soek 'n gaap om weer voor te kom, so meter of twee oor die voorlyn. Stoeman, maar die verdediging opskiet, verdediging uitstekend van Oor Jongenskool. Toch Gymnasium met die bal kry, probeer om wyd speel, maar die aangee nie baie suiwer nie. Stoei om die afbreekpunt vir die bal, hy bly toch aan die kant van Parel Gymnasium, onder groot druk Stoeman. Hier is die voorspelers wat probeer uitkrijg daar maar een woestig gestooi. En dan plaas hy hard op sy flankie, Frans Pretorius. Ja, eerste leising op woord aan Boys, aan my twee slotte van Boys, wat vinnig inklim. Murat en de Villiers is natuurlijk, twee skole slotte. Daar skrams wel wegbreek, maar hy word uitgeboender by die kantlijn. Skitterend afgeneem deur Gymnasium op die ingooi van Oor Jongenskool. Daar word wild geklap word, hulle kry hem toch in die hande. Stoeman, nie sê wat die aangee weer nie. Onder druk Gymnasium sy achterlijn. Toch weer Stoeman te kry, hy skiet om byt. Afgestorm die Oor Jongenskool, hier is probleme vir Gymnasium. Hier is groot probleme. Die eerste man van Oor Jongenskool gaan die eerste indruk van 5 punte. Een fout wat uitgebyt word. En Nkosane wat oorval vir die eerste 5 punte. Dit is een groot terugslag vir Parel Gymnasium. Nkosane, baie goeie eerste man van Boys, hy wat die eerste punte gaan aanteken. Hier in die eerste paar minuten van die wedstrijd. Baie goeie druk. Afgestorm word hier zo. Nkosane wat voor in de skop. Hou sy bal prachtig mee. Op sy oog op die bal. Duik oor. Dat is 5 punte vir Boys High. Fout wat uitgebuit word. Deur Oor Jongenskool en hulle kapitaliseer vir die eerste 3 na 2.5 minute. Dit is 'n groot terugslag vir Parel Gymnasium. Maar baie goeie druk aan die kant voor Jongenskool. George Lawrence van daai skop graag wil vergeet. Pleintje aan Boysa wat vinnig opgevolg het. So belangrik. Van daar af opgevolg in Kasane.
baie goed gedoen om sy oog op die bal te hou en die drie te gaan druk. Jean-Luc Salier het die bal gestel, dis die hoek vir hom, paal toe, is geen wind in die parallel. Die skop is net baie skuins. Salier wat voor hem te kom. Die bal is op pad, paal toe, skitterende skop deur Salier. Dis nog twee punte by voor Jongenskool. Ja, massieve begin vir Boys High. 7.0 in die eerste 2 minute. Blijdschap aan die kant van Boys High. Dis die man wat die 3 gedruk het na afstorm. Nkosane, baie goeie spel die 8ste man van die WP Kruinweekspan. Wat oorval vir 5. Nasien weer begin die eindste. Nkosane wat voordoe beer, hy het sy sterk in die lucht ook so oor Jongenskool. Tuin wat die bal kry, maar die opskiet verdediging van Gymnasium wat omstuit in sy spore. Nou wacht hulle vir die bal, het vat 'n bietjie lank om uit te kom. Nou maak hulle skoon. Lijnskop deur Lombard van AES, hy kry nie die kantlijn op nie. Per Gymnasium, hulle skiet om binnenveld toe, begin met die teenaanval. Lang aangee. Boshoff, hy word vastgevat in die middel van die veld. Nog steeds Gymnasium, hulle skiet om buit, soek 'n gaping, maar die verdediging van oor Jongenskool wat hou. Speel so'n bietjie agtertoe oor Jongenskool. Hulle hou wel besit in die vlekkie wat geblaas word deur Pretorius. Kapsen is belangrik vir Parel Gim, wat die bal besit sal moet behou. Daar's 'n naai. Dux Charles die bal verloor. Maak seker as hy bly agter die skokke. Aggressiewe verdediging aan die kant oor Jongenskool. Ek dink dis waar Jean Visser baie gaan gemis word. Hy is een man wat hard speel by die breekpunte. Die eerste skram van die wedstrijd. Tokka, hy is een paar bille in die voor, hy is aan albei kante. Laat die sand wees hoe hierdie skram verloop. Seens op skool is groot nou. 807 kilogram aan die kant van Gymnasium. Amper 800 kilos aan die kant van oor Jongenskool. Dit is massief. Set. Ingezet. Heer Tuin. Hy kry hem achter, as kop hy lang veld af. Gymnasium wat met hardloop na die bal te kry, is nie uit nie. Boshoff die bal veld af, ja, ook nie uit nie. Nou een bykie van die jene weer geskop, rij in albei kante, baie hoë, Gary Owen, die oor Jongenskool. Oh, die bal spat voortoe, van die vingerpunt af van Gymnasium, oor Jongenskool wat kapitaliseer. Omgekeerde besit. Hulle verander van richting, hoofd van die kant van die veld, nog steeds oor Jongenskool. Hulle beer voor en toe, Gymnasium wat nou bal gooi. Tuin. Die opschiet verdediging aan die kant van Gymnasium wat help. Dan om kant spel, oorgretig aan die kant van Gymnasium. Maré, die skuldige. Ja, recht voor meneer Pretorius. Is hy om kant. Number 7, playing the half back is out the ball. Niks fout by die opschiet verdediging nie. Maar nou nummer 7 flank van Gymnasium, maar reed op. Effens oorgretig, hy bal was nie heeltemal uit nie. Ja. Andreas. Dit kan sy span punte kos. Stampietje weer gesien het, hier weer Josh Laurens, waar die bal voor en toe aangeslaan het van die boerskop af. Twee groot fouten wat hy al begaan het in die eerste paar minute vir Parel Gymnasium. Jean-Luc Salier wat die bal stel, sy eerste een was van die oorkant van die veld af. Van die kantlijn, Syverts in die palen deur so. Maak sin dat hy gaan aanleen, nou in die oorkant van die veld. Hy kan die telling 10-0 maak as hy hierin deur die palen jaag, maar is skuins. Dit is nie veel mooi om te hoor, stil die mense is by skoolerik. Salier wat aanlee. Skitter in een skop, sy tweede en in een rij. Van albei kante van die veld. Salier het een goeie begin voor Jongenskool. Hulle loop voor 10-0 na 7 minute. Parel Gymnasium sal hulle fout is so vinnig as moet op die perk. Dit is baie oorgretig. Senewees wat plaat wat jy kan sien, so hulle sal dadelijk in een spel met afwissel, anders gaan nie groot probleem wees vir hulle. Van Seil wat begin vir Gymnasium, hoe is kop wat hang? Goed gevat. Deur oor Jongenskool, Simorat wat voor en toe weer vinnig skoor gemaak. Hulle speel om buite by die stadium. Nkosane, eerste 3 drukker van die meester. Hy weer voor en toe, maar hy word gestuit afgeneem deur Gymnasium.
Balbesit hulle brood nodig het. Hulle beer voor en door die voordeellijn. Even stadig die bal maar na die verdediger wat oortref van Roon Jongenskool waar die baldraar vasthou. En Fransjo Pretoria 6 strafskop. En hier is een kans voor Gymnasium om moeilijk 3 punten aan te teken met die voet. Ja, dat zal definitief palen toe aan gaan zien. Heel achter Pio Boshoff. Maar hij baie goed voor hem te gaan. Flank wat van zijn voeten af gaan. Hier is Jaker. MC de Jong. Die verdediger daar wat niet die baldraar gelost het voor hij gespeeld het. Op zijn voeten gekomen die. Maar Pijl Gymnasium waar hij nulletje wil uitvieren op het telbord. En dat is de eerste kans. Boshoff heel achter. Dus die afstand paar de 36 meter. Zoals ik vroeger gezien is geen wind. En die Pijl die prachtige wintersdag. Wens die kijkers op die huis en sien die vieren wat brand, die mannen wat braai, hulle keier, hulle geniet het. Het is een rechte, een lekker somersmiddag, wat een lekker lieflijke aand kan worden. Het lijkt of hy dier die palen gejaag geworden. Yes. Is die eerste punt van Pijl Gymnasium, 3 punten dier die achter Boshoff, wat zeker maak met zijn eerste poging palen toe. Ja, MJ de Jong sal skuldig voel, Gymnasium terug in die wedstrijd. Dit is maar anders skole, jy kan nie, jy moet aanhou speel. Jy speel teen die son, son is moeilik. Van Rijn die kaptein, hy gaan die bal wil bemeester by die afskop. Sy sykant toe kom, hy word geondersteun. Oh, skitterende druk deur Hoër Jongenskool waar hy afskop. Opstorme Gymnasium kry hem toch wel onder geweldige druk weg. Moet sê die verdediger van Hoër Jongenskool wat beïndruk sover die eerste paar minuten. Bal wat baie stadig gaan uitkom. En dan die skrimskakel. Stoorman wat hem voor in de skop. In die middel van die veld. Die teenaanval die Hoër Jongenskool. Hulle soek een gaping. Goeie opskiet verdediging. Hulle krijg toch die bal weg Hoër Jongenskool. En dan skop hulle hem voor en toe. In niemandsland. Die bal wip oor die kantlijn. En Hoër Jongenskool wat goed veld wen. Kom eens, weet of jy dit sien nie, maar as die scheidsrechters wat trui. Wat baie verwarrend is met Boyshaai. Ze treien tegen de Gymnasium zijn. Baie goeie opschiet verdediging daar van die afskop af. De twee wil al omgeloop word, maar hy hou goed beheer. Hy bly staan op die 22 van Gymnasium. Hulle lijn staan onder druk. Akker, Grobbelaar wat die bal gaan insit vir Gymnasium. Hy sal sy springers vervind. Dit is precies wat hy doen. Goeie bal gewen deur Van Rijn. Bekie starig, hulle sikkel om uit te kry, want as groot druk hier die pak voorspelers van Hoër Jongenskool. Nou beweeg hulle even voor en toe. Stoorman wat wacht voor hom. That's inside. Hy kry van Wat Seil wat onder druk moet skop. En hy van die kantlijn. Ja, maar Wian van Seil wat baie goed in daar. Stoorman, goeie dienst geef vir Van Seil. Altwee natuurlijk, altwee die slotte van Boysa en die inslot van Gymnasium wat in Essel School is span is. So die titanische strijd daar so in die lijn staan. He. De Jong waar die bal gaan insit voor Hoër Jongenskool. Onder druk, die bal wordt geklap, hulle hou toch wel besit. Dis nou Hoër Jongenskool. Tuin wat van wacht, maar die vlekje wat hard geblaas word weer. François Pretorius. En weer hierdie keer in die kant van Pijl Gymnasium, die verdediger. Wat nie die bal draar kans geen die bal te plaas toe af gaan grond toe nie. Ja, as die loskop voor hy man van Gymnasium. Die skulpartij is. Roan Hamman, hierdie man skop goed, so goed palen toe, hy gaan definitief palen toe aanlei. Jean-Luc Selye. Murat eraf voor in te gaan. Hy het baie goed gedoen, Murat, om hy bal in die handen te kry en oor die voorlijn te kom. En dan word die voorlijnman gestraf, Hamman. Nou, alle aandag bij Jean-Luc Selye die achter van Hoër Jongenskool. Twee keer palen toe aangelei sover, twee keer succesvol. Wie die stadium sy skopskoene verseker saamgebring vandag. Die baie penalty. Toch al sover al drie skoppe baie skyns, maar baie succesvol. Met die eerste twee. Ja, kijk aan een prachtige skoot. En duidelijk kan sien of hem dier die palen jaag. Weer eens doodse stilte, dit is wonderlijk. Selye, die bal lyk of hy op pad palen toe is. Nee, hy is net kort.
En nou Gymnasium wat probeer hardloop in die eigen gebied uit die lang skop naar die oorkant van die veld toe. Is een skitterende lijnskop. Een reuse verbetering. Plaasspel tot in die halfgebied van Boys High. Gym wat gedobbel het met die maar kom weg dan weer met een skitterende lijnskop. De Jong voor Jong en Skoe die bal gaan inzet in die lijn staan. En Kansani wat die bal niet kan beheer achterin, wat het Gymnasium wat die bal afneem. Of weet hulle, blijft toch aan die kant voor Jong en Skoe, aangeslaan door Gymnasium. Ja, twee aanslagen geweest. Eerst Boys zijn toe Gymnasium. Kansani wat aanslaan daar. Toe Gymnasium wat aanslaan, is een jammerte. Iemand wat zeer gekregen bij Boys High. Zo brekend spel bij die stadium. Nood op personeel. Wat gaan aandacht hier. Maar hulle sit ingereig. Van heinden ver kom hulle uitleerlinge allemaal mater. En het belangstellings van die Parel in die Weskaap omgeving. Wat aangegryp word elke jaar. Hier die groot traditie. Hoeveel van jou ou maters het jy gesien, Koops? Die hele klom, maar wie die wel my gesien het? Die mannen lyk my broos. Moet iets in die ontbijt geweest het volgende. Ik zie allemaal draad donker blijven. Ik moet, nee, maar die, ek moet die son wees. Ik moet sê, ons het gelukkige dag hier, Tokka, so. Die son skyn nie in ons oor nie. Maar lekker jolig. Dus kijk naar haar, die hele paar van die oud-studenten van Hoërskool Gymnasium. Hier lijkt een ernstige besering te wees. Dat is niet lekker om te sien hier nie. Nood op personeel wat onmiddellijk daar rondom die speler van Hoërskool Gymnasium is. Dit is hoe die eerste drie gekom het vroeg in die wedstrijd. Twee minuten afgestormd. En dan baie goed doen hy die agste man, Nkosane, van Hoërskool Gymnasium, wat optel en oorval vir die eerste drie. George Lourdes het huis gewoon vergeet. Asius Berl Gymnasium nog steeds lekker geest het en hierdie man lekker weer die veld gaan verlaat. Lekker sy nek besering. Op dit is te ernstig nie. Dit is niet lekker om te zien, maar alle voorzorgmaatregelen zijn natuurlijk helemaal terecht zo wordt geneem. Eerder oorvoorzichtig als jammer later, als die nek stut opkomt, is heel moeilijk dalk een hersenskudding, wat die standaard procedure is om dan die nek van die speler te stabiliseren. 100% recht. Altijd graag zien dat die ons weer later kan spelen als wat is zo verschillig is met zulke verserings. Wonderlijk om te zien die medische personeel is hier so vinnig bij. Ja, het lijkt mij dus van Skalkwijk van Hoërskool Gymnasium ongelukkig wat zijn wedstrijd voorbij is. Hij gaat vervangen worden door Niffeling, nummer 18 van Hoërskool Gymnasium. Ja, het is jammer om te zien. Flank van Skalkwijk. JC van Skalkwijk wat beseer is. Maar Koopers, terwijl die speler van die veld af, gaan baie goeie gebaar, al bij spannen wat voor mannen klap. Natuurlijk hierdie wens dat een baie goeie geest gespeeld wordt. Op die veld onder die plek van Skalkwijk is die Niffeling soos vroeger gesê. Hy gaan die kant van die skramsak. Een spel wat voortgaan. Die eerste 2-3 skrams wat baie gelijk op verloop het sover. Hy valt denk wel baie hoge vat. Met baie reën het geval het hierdie week in die Parel. Koopers heeft een baie inderskoolige speler. Hy eerste drie kan hy een groot factor wees nog in die wedstrijd. Verseker, dit is die kundige groot hou wat hy is gekryd. Punt een verschil van 7 kan baie makkelijk omswaai en dit weet al by spanne. As Hoërskool Gymnasium die bal wegkry achter die skram. Aangenie heeltemaal syver die, maar hy kom toch oor die voordeellijn. Voorspelers wat spook. En dan Tuin wat hem krijgt. Hij krijgt kort AG.
Alexis Nkosane wat daar voor en toe beer. Hulle hou besit, Tuin wat hom wegkry. Die kort aangee maar die verdediger van Orion skool van Paarl Gimnasium wat opskiet en baie goed doen op hierdie stadium. Weer Tuin. Hy kry sy loskakel Lombard wat die bal ver veld afjaag, maar hulle wag hom in. Heel agter Boshoff. Hy gee die langskop veld af. Nie 'n goeie skop nie in die keelgat van die heel agter Silje wat hom weer hoog opsit. Goed opgevolg door die jongens skool. Hulle kry die bal terug. Gunstige posisie in die middel van die veld. Tuin wat wag. Tuin wat nog steeds wag. Nou kry hom. Hy sit die skoppie maar word afgestorm deur Gimnasium. Hulle kry die bal in die hande. Omgekeerde besit. Nou weer een skop veld af. Langskop as niemand achter voor die jongens skool nie. Nou moet hulle keer. Druk deur Paarl Gimnasium. Skitterend ontwijk oor die jongens skool. Tweede verdediger. Uitstekende spel aan die kant van Boysaai. Tuin wat die bal kry, hy vier hom uit naar die buitenkant. Dan trap hulle naar binnen toe af, Legrandsie. Weer Tuin. Voor en achter spelers van oor die jongens skool, wat die bal oor die voor die lijn moet neem. Weer Tuin, hy is besig die skrimskakel. Hy soek een gaping. Wat nie daar is nie. Nou goeie teendruk. Deur Gimnasium en nog steeds voor die jongens skool waar die bal besit het. Tuin wat wag. Hy kyk so oomblik en dan sit hy die bal oor die skram. Goed gelees. Deur Paarl Gimnasium waar die teenaanval begin. Goeie werk. Deur Van Sail. Stoeman, hy vier hom uit. Dan sy voorspelers wat vorentoe beur. Weer Stoeman. Platskop, maar dis nie 'n goeie skop hier afgeneem deur Orion skool. Weer Lawrence. Tuin, hy kry vir Konsane. Hy't baie vlugvoetig hierdie agste man. Hou die bal lewendig, Tuin. Hy kry 'n kort aan gee en hy van sy span wat voor oor die voorlyn kom. Weer Tuin. Hy soek die aansluiting. Wag vir die bal oor Orion skool. Number 5 in front of the kicker. Weer voor hier gespeel deur Francois Pretorius. Hy gaan terug 'n hele paar meter. Strafkop aan Boysaai. Ja, baie bindig neer Pretorius. Goeie voordeel, maar Kobus. Weer eens, Paarl Gimnasium wat doelloose skoppe loods. Boysaai, baie tyd gee om die bal lig te gee. Ja, die verskil op hierdie stadium, denk ek, gaan my saamstem, is onnodige basiese fout aan die kant van Paarl Gimnasium. Wat door die jongens skoor uitbuit. So seker. Goeie lijnskop, hulle wen verveld. Verplaasspel tot bijna aan die 22 van Paarl Gimnasium. Door die jongens skoor op die aanval. Van Rijn wat van sy spanmaat sal moet praat. Dat sy plan van Gimnasium is of hulle nie kan ritme kry nie. Hulle sikkel om oor die voorlyn te kom. Skop hier, skop daar. Voorspel en agterspel nie lekker saamspeel nie. Oor die jongens skoor die bal wyd speel. Hulle wil hom deur die hande kry na die buitenkant toe. Die vleels wat wag. 15. Tuin wat die bal kry, vier hom uit. Na Lombard. Hy kry van die groot voorspelers Murat. Hy kry hom tog weg uitstekend. Hulle wil hom wyd speel. Oor die jongens skool as 'n gat in die buitenkant. Hier's goeie ondersteuning deur oor die jongens skool. Hulle is baie naby aan die kant in die doelend van Gimnasium. Maar hulle aangee kos hulle 'n moontlike 3. Weer 'n swak spel deur Gimnasium. Kry die bal weg in die duikslag. Uitstekend hierso. En hierdie moes 'n sekere 3 gewees het. Murat gaan homself skop. Ai ai ai. Paarl Gimnasium onder groot druk nou. Goed gevat deur die kaptein van Rijn. Onder geweldige druk. Hulle probeer om uit. Hardloop in hulle eie doelgebied en natuurlik groot risiko verbonden aan. Maar hulle doen goed op hierdie stadium. Backline back 10 meters. Hom kan spel deur oor Orion skool so dit gee Gimnasium so 'n bietjie van 'n blaaskans. Ja, boys I said. Agterlyn net 10 meter terug nie van die lyn staan af nie, maar baie goed gedoen van deur van Rijn, kaptein van Gimnasium. Hy speel 'n bars uit so ver. Hierdie kaptein. Lynskop is uit, maar is nie baie ver nie. Hy bly staan, hulle is buite lyn. 22 Gimnasium, so 'n bietjie blaaskans vir hulle. Goeie verdedigende lyn staan ook. Baie goed gedoen van Rijn, uitstekend daar. Grobbelaar wat die bal gaan insit vir Paarl Gimnasium. So ver 2-2 vir hom. Hoor die jongens skool wat twee lyn staan afgestaan het. Oh, net soos praat, verloor hulle lyn staan. Paarl Gimnasium afgeneem deur die jongens skool. Hy kom met die voordeel lyn nog steeds op die voorvoet. Skram skakel wat die veld vol speel Tuin.
Het gymnasium die bal opgehou deur Tuin, nog steeds op hulle voete. Ja. Goeie werk, goeie verdediging aan die kant van Parel Gymnasium. Ja, Tuin wat daar so nie ondersteuners is en medespelers nie. Baie goed gedoen hier Parel Gymnasium om daai bal natuurlik opgehou, losgemaal gevorm. Sou nie binne 5 sekondes gebruik nie. En is natuurlik skram aan Gymnasium. En dis eerste keer wat Gymnasium die bal kan ingooi in die skram. Gebiedsvoordeel is baie na mekaar, ook so bal besit, hoor jongens, skoor effens beter daartoe. Gaan jy daar eerste drie, wat hulle die verskil is op hierdie stadion? Jy is reg, 1-3, dis al wat so ver gedruk is, deur Nkosane, die agste man. Baie. En natuurlijk so ver, Selye, die hele achter van hoor jongens, skoor wat baie goed skop palen toe. Verdedig en skram vir Parel Gymnasium. Skrams is baie gelijk op. Stoorman het van Seil voer daar, hy soek die kantlijn op, dis nie uit nie. Goed ingekatrol deur Selye, hy het so'n boksprong of twee, maar dan word hy ingekatrol deur die verdedigers van Parel Gymnasium. Kan hulle bal besit daar oor jongens skool, hulle veg vir hom. Tuin, wacht vir hom, dan skiet hy hom uit, dan sy loskakel, Lombard. So bijna deur die gaping is Legrandsie, weer Tuin. Hy skiet hom ver uit naar die buitenkant toe. Die baie vinnige vleel. Februari, maar hy word ook by mekaar gemaakt. En dan word die bal afgeneem, die Parel Gymnasium, niemand achter die, hy rol. Hoor jongens, kom wat met terugval. Hulle gaan die kant in opsoek. Jean-Luc Selye wat kom red. Weer een swak spel deur Parel Gymnasium. Hulle kry nie bal uitgeskop nie, Kobus. Hy bal het afgeneem, toch al, hulle moes besit behoud, maar hom eerder weggeskop. My opinie een fout, as hy 10 keer so ver uit die hand uitgeskop deur Gym, 11 keer deur Hoër Jongenskool. Ja, maar Hoër Jongenskool, die taktiese skop werk baie beter. Gymnasiese skop werk baie swak, want elke keer skop hulle in die speler sy hande vas. Goed gevat deur Van Rein. Dan skiet hom na buiten. Hulle soek 'n gaping, die skop hier voor en toe deur Lombard. Nie precies waar hy hom wou seker gehad het nie. Want in die proses wen hulle paar meter maar staan besit af. Lekker in die wintersonnetjie sit hulle bank vas. De Jong wat kan ingooi. Natuurlik twee reuse slotte in Berat en De Villiers. Word links aan geroep deur Hoër Jongenskool. Nou gaan praat hy so vinnig met sy slotte om 'n besluit te neem waar gaan die bal precies wees. Nie goeie gooi deur De Jong hier. Afgeneem die Parel Gymnasium. Hier is probleme Hoër Jongenskool want hy moet bal gooi. Hulle is 5 meter van die doel en af, hulle skiet hom buit. Gymnasium soek die gaping. Die verdediging wat hou van Hoër Jongenskool. Stoelman wat wag, hulle skiet hom aan die buitenkant toe. Vinnig wil hom deur die hande kry. Baie na aan die doellijn. Nog steeds Gymnasium, die kort dag gee. Voor en achter speel is het voor en toe beer. Hulle is centimeters weg van die doellijn af. Gymnasium wat brood nodig gedreed, dan beer hulle voor en toe met die voorspelers. Die verdediging is rotsvas op hierdie stadium. Deur Boysaai. En dan om kant speel die Hoër Jongenskool spelers. Een strafskop vlak na by die palen vir Parel Gymnasium. Vraag vis wat gevra word. Gaan Gymnasium die skram vat? Gaan hulle palen te skop? Kom ons luister wat meneer Pretorius sê. Stoorman wat daar so speel. En as hy vaste voorspelers toe. Hy is waar hy die bal gekry, die kort aangee. Toe al reeds omkant speel aan die kant voor Jongenskool, voor jy gespeel deur François Pretorius. Wat hier belangrijk is, vorm 'n kortlijn aan Kobus, hulle mis hulle spelers, so dadelijk die manne is achter ver op verdediging, so hulle kan nie vinnig opkom nie. En Parel Gymnasium wat vinnig speel, wat hier belangrijk is, dat as jy kortlijn staan vorm, moet jy die bal besit behou. Hy is wat so'n bietjie aandag kry, uist in die kop, Van Rein wat nou by die skeisheid en praat die kaptein van Parel Gymnasium. Kort armpie vat. Dis een strafskop. Dis interessant. Kort skopje, skies. Stoorman. Hulle speel om hulle soek 'n 3 Parel Gymnasium. Hulle weet hulle het op brood nodig. Stoorman met wag. Dis een plaps in die kant van Parel Gymnasium. Hulle hou besit. Stoorman, hy schiet om wyd. Aftrap naar binnen deur Van Sail. Hy word in die lig gehou deur die verdedigers van Hoër Jongenskool. Nou beer hulle voor in die gymnasium. Nog steeds weer voor de afgeneem aan die kant voor Hoër Jongenskool, maar hulle was omkant.
Kobus, wat is die punte nou nie? Wat is die 3 punte nie? Ek wil jou saamstem, ek dink, as hulle 3 punte gevat het by die vorige een, hier was nog 'n moontlike 3 punte, dis binne tref afstand vir die Skoppers. Jy hoor net, jy is almal skep paal, nou gaan hulle kantlyn toe. Okay, nie, hulle is baie positief. Maar Van Rijn stel nie belang, die kaptein van Gimnie, 2 kansen. Hy sê nie, hy soek die 3, hy gaan vir die kantlyn. Dan breek hy weg, te 2, vir Perle Gymnasium. Gim op die aanval. Number 2, please, sub. Number 2, sub, please, blood. Nou een speler wat van geworden is, bloedbesering, zoals hij kan terugkomen, lijkt mij. Dus de Jong, die hakker van. Hakker van Woerjong, het school de Jong. Oh nee, dat is Perle Gymnasium hakker. Plassen van de hakker, alsjeblieft, begin. Jo, praat van een druk lijn staan. Ja. Die reserve hakker wordt een inkoop op die aanval. Kritische ingooi. Hij weet zijn spannende 3 nodig, hulle wil 7 bal besit hè. Daniel Juste. Maar dit is rugby. Is een kans voor hem. Om een verschil te maken. Komt Daniel Juste nou op gehaard, club? Ja, ik wil niet. Hij zit nog daar lekker rustig. Hij hoort niet, nou kom je op gehaard, club, Jakker. Juste wat zo'n beetje kan jij draad houden, je wordt nader getrek daar door die voorspelers. Kaptein Van Rijn wat sê, dis waar ons die bal wil hee, dis wat ons gaan doen. 2-8-4! 9-8-8! Goed gewend door die kaptein Van Rijn. Nou die pakvoorspelers hulle hergroepeer, hulle wil momentum kry, hulle wil hem oordryf. Die pak van Perle Gymnasium, maar hulle gooi val, hoor jou ons school. Dit is een groot gestooi en dan kry hem toch weg, Stoeman van Seil. En dan verloor die bal onder geweldige druk door hoor jou ons school. Hy wacht voor hem, die skrimskakel begin, dan kry hem toch weg, nie goeie aangeen nie. Verloor hulle meter of 2, toch wacht hy voor my, kry hem nou, Stoeman, hy speel hem buit van Seil. Hulle beweer om die handen kry, maar die verdediging van Orion school, baie goed. Weer om kan spelen aan die kant van die achtlijn van Orion school, weer een strafskop vir Perle Gymnasium. Nou besluit hulle om paal te gaan, 2 kansen gehad voorin. Nou die kaptein Van Rijn wat sê, ons gaan een moontlike 3 punte vat. Heel moontlik die regte besluit. Beseker, hierso sien ons weer eens. Het is gymnasium wat baie die bal het raal skiet en hulle kom oor die voorlijn. Die baie goeie verdediging in die boys aai. Maar kom as jy kaptein, as jy was kaptein van Perle Gymnasium in jou jaar, sal jy paal toe gaan in eerste en al. Dit is een interskole, jy soek uit 3 punte, kom op die telbord en vandaan speel jy verder. Toka, ek en jy is deel van die vaste 5. Ons kan nie verstaan dat die agterspelers nie altyd ons harde werk waardeer en skop vir palen, wanneer is die bal gewen het of een strafskoppie. Sê het sy met tong in die kies, maar in so'n wedstrijd vat jy elke moontlike kans en punt wat jy kry. Mis. Hy mis om. Dit kan kritis wees. Heel achter toe, Boshoff. Boshoff, dis nie een baie moeilike skop gewees nie, maar hy het hem rechts voorbij gejaag, verloor een kans van Perle Gymnasium. Het sê Johan Groblaar terug op die veld na die bloedbesering. Jaker in sy plek was Boys in die skies. Hoor jongens kom met die diep afskop van die 22 af. Agste man van Gymnasium, Ys wag om in, hy beer voor en toe. Goeie werk hier Ys, hy wen so 3-4 meter. Nou Stoeman, Van Seil, hy soek die gaping, hulle soek die gaping, hy kry die gaping. Skitterende breekstak en Van Seil, nog steeds Van Seil, ongelukkig, verloor hy die bal voor en toe. Hoor jongens, kom waar die bal kry, met die teenaanval begin hulle. Dan spat hy weer achter toe los. Bian van Seil gaan homself skop, Kobus. Jo, hy dalk net te lang aan die bal gehou, na hy skitterend gebreek het. Moes hy sy man aan die buitenkant gespeel het. Kijk net, hy sal sien die gaping, klop hy voor hy man. Goeie werk in die loskakel. Dan kom hy binnenkant, hy soek ondersteuning. Ongelukkig die verdediger van achteraf, maar die bal in sy hand, hy klap van hoor jongens, kom. Skitterende rugby, jong rugby, Mutual verder op 3 meter skole rugby op sy beste. Interskole in die Parel op sy beste, lekker om te kyk en uit te saai. Set. Tuin wat die bal gaan insit voor jou in skool, dan sak die hele spilliekie en duie, hulle gaan oorbegin. Voor jou in skool, wat 10-3 voorloop, die eerste helft loop einde sy kant toe.
albei skole se ondersteuners lekker sing in die agtergrond. Vier hulle span aan. Ek kan hoor die senuwees wat nag. Ja. Baie. Nou skrammel weer oor. Tuin wat wag, hy gaan insit voor jongens skool. Verdediging skram vir die manne in blauw en wit. Hy wag, Kossane tel op, hy speel vir Tuin. Dan Lombard wat oor die voorlijn probeer kom. Sy voorspelers wat nou bykom, Tuin wat wag. Hy gee hom ver terug. Hoor jongens skool wat die lijn opsoek, maar hy kry nie die lijn nie. Oh, groot plaats in die kant van oor van Berg Gymnasium. Dalwitser wat die bal aanslaan voor en toe sonder enige druk. En sy span wat ver veld gaan verloor in die proces. Ja, as jy vinnig kan opsom in die eerste helft, foute wat Gymnasium dier te staan gaan kom. Dalwitser sal dit so graag, so vinnig as moontlik wat vergeet. Nie net verloor hulle bal besit nie, maar verplaas ek spel na byna aan die halflijn. Met oor jongens skool, wat gaan insit in die skram? Crouch. Bind. Sit. Skram is baie gelijk op. Tuin wat insit. Hy wag achter. Tuin vir Lombard, die lang aangee. Nalle Gransie. En dan Ras wat hier die gaping byna is, Tuin wat weer kry. Probeer hem wijd speel. Hoor jy ons skool wat die gaping soek, maar wie die stadium hou die verdedig my gymnasium, Tuin. Hy vier hem uit aan sy voorspelers toe, hulle wil weer oor die voorrijlijn kom. Beklui vir die bal by die afripunt, toch Tuin wat besit behou. Hy kyk so links en rechts, dan vier hem uit aan sy loskakel. Sy heel achter altijd sy lewe wat een hoge skop af, veld afjaag. Oh, dis een strafskop, is seker, kan dalk een kaart wees. Mag glad nie die man vat as sy voete van die grond af sien, dis gevaarlike spel. Bosso wat baie hard afkom aan toe. Oh, albei daar mekaar pas hardloop en is, ek gaan net blij wees in een van die twee baie ernstig seer gekry, skitterend gevat deur Bosso onder geweldige druk. Tjo, maar hy is gelukkig om die seer te gekry, die Kobus. Jy praat mis nie so met skeisregters. Ek gaan nie die penalty omdraan nie, maar nou is baie vuil spel. As dit weer gebeur, gaan jy my min los om te doen. Ja, hier achter ook Bosso wat bykie ongelukkig is, en lyk my heen, die skeisregter het woorde gehad. As die skuldige man, februari. Hy is baie gelukkig, is net een strafskop. Ja, jy het het. Vyf bly staan, Perle Gymnasium, wat die kant hy gaan opsoek, van Seil. Dankjewel. Ja, Bian van Seil kon al baie seer gekry het. Hoor, jy het een paar woordkies vir die scheidsregter gesê, maar hulle sal weer koeldrankie drink na die tyd. Lyn staan, Perle Gymnasium. Afgeneem deur oor jongens skool. Word afgeklap en as hy druk op hulle om die bal onder beheer te kry, wat hulle wel doen, Tuin wat hom kry. Hy speel sy achtlijn, nie goeie aangeneem, hy spat los. En hoor jongens skool wat we recht maken, dat doen baie goed om oor die voorrijlijn te kom. Hy skit een paar verdedigers af, Ras. Nog steeds hoor jongens skool. En Lou besit. Nog steeds hoor jongens skool. Beer voor en toe, Tuin wat wacht. Nou lyk my afgeneem dier Perle Gymnasium. Goeie werk aan die kant. Van Van Rijn. Stoeman van Seil, hulle skop hier wel voor en toe. Maar reeds omkant spel en voordeel. Die Frans Pretorius. Ja, die Stein wat omkant was daar. Vraag is, kan Perle Gymnasium hier op rusttijd 3 punte bijvoeg? Kan hier die skopper die lengte kry in die richting? Elke skop natuurlijk, elke punt tokka is belangrijk. Maar hierdie 3 punte sal Perle Gymnasium wil hee, want hierdie stadium is daar verdoelde 3, die verskil tussen die 2. Hierdie kan net 4 punte maak. Kom eens, weet jy, sien jy nou precies nou weer, is hulle een strafskop gevat het? Die 2 strafskoppe? Ja. Moontlike 6 punte. Dan was hulle nou voor? Ja. Loskakel van Perle Gymnasium van Seil, waar die bal gaan stel. Skies althans Theo Boshoff die heel achter. Ek glo nie daar aan, ek verstaan hem, ek glo aan kry punte en kom weer daar. En dan speel jy.
Dit is een interskole, dit is geen, dit is een 50-50 situasie. Dit is amper soos een toetswedstrijd. Als je die punten hebt, weet je die punten en vandaar kan je spelen. Maar daar risico, hoe risico rugby is een probleem. Nee, het gaat net kort wees. Hy het in die voet in die... En rusttijd hier in die Parel bij Forestraat. Hoor Jongenskool en Parel Gymnasium. 10-3 punte. 10 punte 10-3 loop oor Jongenskool voor. Wel verdiend. 1-3 gedrukt in die 8e minuut Kosane. Nou leef 35 groot minuut voor in die tweede helft. Tokka. Ja, en baie interessant die skoop is van natuurlijk die tweede helft. Gymnasium het...